Goeiemôre my Boeta en Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En ek hoop julle het elkeen 'n goeie week gehad en julle het lekker geslaap. Kom ons bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat U vir ons deur nog 'n week gedra het. Vader, ons kan U net loof en prys daarvoor, Here, want as dit nie vir U was nie, hoe sou ons deur hierdie week gekom het? Vader, met uitdagings, geleenthede, liewe Here, alles uit U hand uit, sê ons vir U so dankie. Dankie vir elke oomblik wat U met ons was en nog steeds met ons is. Vader, dankie ook vir hierdie dag wat voorlê. Dankie dat ons bevoorreg is om hierdie dag te betree en ook dankie vir laasnag se rus, dat ons kon rus en verfris en versterk opstaan vanoggend. Liewe Here, dankie vir die naweek wat voorlê. 'n Naweek, liewe Here, wat ons kan rus, 'n naweek wat ons kan ontspan. Liewe Here, dankie ook vir aande wat voorlê wat ons kan rus, wat ons kan slaap, dat ons liggame en ons gees kan verfris word. Here, ek wil net eers vir U dankie gesê het vir alles. Dankie ook vir gebede wat U beantwoord. Dankie, liewe Here, dat U nooit te ver is of liewe Here, nie hoor wat ons bid nie. Dankie, Here. Dankie dat U altyd naby is. Dankie dat U nader is as wat ons ooit sal besef. Liewe Here, dankie vir elke gebed wat U ter harte neem en mee werk. Vader, nou wil ek net vra, sal U asseblief vir elkeen van ons seën vandag met krag en wysheid om alles te kan afhandel wat ons moet afhandel voor die naweek begin. Asseblief, Here. Ek bid, liewe Here, vir positiwiteit om uit elkeen te straal en ek bid, liewe Here, al is dit Vrydag, dat hulle nog steeds sukses sal behaal in dit wat hulle doen, dat hulle arbeid sal voorspoedig wees in Jesus naam. Vader, mag elke boeta en sissa se naweek gevul wees met rustigheid. Ek bid, liewe Here, dat U gees van kalmte in elkeen se midde sal wees. Mag hulle kan ontspan, mag hulle liggame en hulle gees herlaai van hierdie week. Asseblief, liewe Here. Ek bid, Vader, vir die aande wat voorlê. Mag elke boeta en sissa goeie rus inkry, goed uitrus. Ek bid in die kosbare naam van Jesus dat elkeen se slaap soet sal wees, liewe Here, en dat hulle weer met nuwe krag sal kan opstaan. Asseblief, liewe Vader. Vir Sondag se dienste bid ek, Here, dat elke kerkbyeenkoms geseën sal wees. Ek vra in die kosbare naam van Jesus dat elke prediker gesalf sal wees met 'n woord wat op vrugbare grond val, 'n woord wat elkeen ter harte kan neem en hulle eie maak. Ek bid, liewe Here, vir die worship spanne. Liewe Here, dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Vader, mag die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Ek bid, liewe Here, dat hulle met vrymoedigheid en selfvertroue die gemeente in die diens sal lei met hulle sang en instrumente in Jesus naam. Vir elkeen wat in en om die kerk serve, Here, sê ek vir U dankie vir hulle bereidwillige harte. Dankie, liewe Here, vir hulle gewilligheid. En dankie, liewe Here, vir dit wat hulle opoffer om diensbaar te kan wees in die koninkryk. Ek vra, liewe Here, om hulle te beskerm, liewe Here, teen enige aanslae. Ek bid, liewe Here, vir 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor hulle toekoms. Asseblief, Here, oor die roeping wat op hulle rus, bid ek U hand oor, asseblief, Here. Vader, sal U asseblief elkeen beskerm deur vandag en ook so elkeen veilig hou deur die naweek, en ek bid, liewe Here, dat U hand van bewaking oor elke boeta en sissa sal wees tydens hulle slaap, asseblief, Here. Vader, ek bid U kosbare bloed oor elke kerkgebou Sondag in U wonderlike kosbare naam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Ons is lief vir U, ons loof en prys U en ons weet ons is niks sonder U nie. In Jesus Christus naam. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie, baie lekker naweek hê. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus is baie, baie lief vir julle. En dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. Mooi bly almal, totsiens.